Ek praat vandag met elke bekeerling, ek praat met elke geestelike leier of jy geroep is of nie geroep is nie. Ek praat met elke persoon wat nog nie tot volle inkeer gekom het nie. Ek praat ook vandag met die van julle wat graag dominees, pastore of geestelike leier wil word, die van julle wat graag in die bedieningswerk vir Christus wil staan. Na vandag sal jy besef dat dit nie maanskyn en rose is om vir die Here te werk nie. Daar's 'n prys om te betaal. As jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook niks nie. Ons gesels vandag oor die eie ek. Ek glo dat vandag se leerstelling baie van julle gaan help om tot diepere insigte van die geesteswêreld te kom. Satan het vir baie afvalligheid, liefdeloosheid, hartseer, haat, onverdraagsaamheid en ongemak verantwoordelik, maar in baie gevalle kan die eie ek ook 'n geweldige groot rol in die menslike val beteken of veroorsaak. Daar's net een groter vyand as Satan hier buite en dit is jy jouself, die eie ek. As God nie deel van jou daaglikse besluite is nie, dan is hy ook heel waarskynlik ook nie deel van jou lewe nie. Ek wil dit weer sê, luister mooi. As God nie deel van jou daaglikse besluite is nie, dan is hy ook heel waarskynlik ook nie deel van jou lewe nie. In God se woord is daar tientalle voorbeelde en bewyse waar die mense in opstand teenoor God en teenoor sy gesalfdes gekom het. Die eindresultaat van hulle dwaase optredes was die dood gewees. In baie gevalle het Satan niks daarmee te doen gehad nie. Die mens was sy eie grootste vyand gewees. God het tientalle wonderwerke tydens die Israelitiese uittog uit Egipte gedoen. En nog steeds het baie van hulle in opstand gekom teenoor Moses en teenoor die Here. Al wat God van hulle verwag het was gehoorsaamheid. Die mens is oor die algemeen baie ondankbaar. Baie van hulle en ook baie van ons word in sonde ingebore. Ek gee graag vandag 'n paar voorbeelde van opstand, van rebellie, van eie wys en hoogmoed wat die Here op my hart kom lê het. Telke male sal julle hoor en sien hoe die eie ek vir al hierdie ongemak en hartseer verantwoordelik was. God is nie 'n God van wanorde, wetteloosheid, disrespek en ongehoorsaamheid nie. Nee, my liewe broer en suster, God se toren was vernietigend. Ons weet dat hoogmoed, eie ek en trots by Satan begin het. Nog voordat die skepping plaasgevind het, het God al vir Satan en 'n derde van die gevalle engele uit die hemel uit gewerp. Hoekom? Omdat hulle in opstand gekom het teen die Here. Hulle wou nie onder God se gesag knie buig nie. Nou deur Eva se ongehoorsaamheid aan God het Satan se wortels van hoogmoed, eie ek en trots sy houvas op die mensdom gekry. Vandaar was dit een van die mensdom se grootste struikelblokke op aarde. Dit is hoekom die eie ek een van die grootste vyande op aarde is. Die ander vyand is natuurlik Satan en al sy bose magte. Tussen hulle en jou eie ek sal jy daagliks 'n geestelike oorlogvoering wees. Dit is, jy sal daagliks in 'n geestelike oorlogvoering wees. Die stem van die Heilige Gees is kritiek en sal jou lei in waarheid. Die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas om 'n ewige lewe saam met God te behaal. God is heilig, ons moet ook heilig lewe. Ek deel graag 'n paar skrifte en bewyse met julle waar die eie ek in opstand gekom het teenoor God en teenoor sy gesalfdes. Vandag sal julle leer hoe groot die me, myself and I, die eie ek vyand, werklik hier buite is. Die woord praat vandag hard en duidelik met almal van ons. Ons lees in Exodus 14 vers 10 tot 12 hoe die Israeliete teen Moses wat natuurlik God se gesalfde is in opstand gekom het toe die Egiptenare hulle agtervolg en hulle wou doodmaak. Ek wil graag vir julle net sê voor ek verder aangaan dat hierdie skrifte moet jy maar neerskryf, jou papier en pen en skryf hierdie skrifte wat ek so gee, skryf dit neer dat jy notas het van dit en dan kan jy dit op jou eie gaan lees. As ek alles moet lees gaan hierdie leerstelling net eenvoudig te lank wees. So die eerste een is Exodus 14 vers 10 tot 12. Dan lees ons in Exodus 16 vers 2 tot 8 hoe die volk weer eens teen Moses en Aaron in opstand gekom het oor die kos wat hulle moes eet. Ons lees in Exodus 17 vers 2 tot 7 hoe die volk in opstand kom teen Moses oor die water om te drink. Verstaan oor water wat hulle moes gedrink het. En dan lees ons ook in Exodus 32 vers 1 tot 10 en Exodus 32 vers 19 tot 35 hoe die Israeliete die goue kalf aanbid het
en hoe Moses opgetree het teen die afgodsaanbidders. Die volk het in opstand gekom teen God en teen Moses se voorskrif en bepalings. Daardie dag het so wat 3000 mense hulle lewens verloor. Dan lees ons in Numeri 11 vers 1 tot 3 hoe die volk, dis nou die Israeliete, vir God verwyd het omdat dit sleg gaan met hulle. God straf hulle met 'n vuur in die kamp, alles deur hulle ondankbaarheid. Ons lees ook in Numeri 11 vers 4 tot 10 en dan ook vers 18 tot 23 en vers 31 tot 35 hoe die mens van ander afkoms wat saam met die Israeliete getrek het 'n onweerstaanbare lus vir vleis gekry het en hoe die volk saam met hulle begin kla het oor die kos wat hulle moes eet. God se toorn ontvlam en hy is baie kwaad vir hulle. Hy voorsien hulle wel met vleis, maar deur hulle eie vraatsigheid word baie van hulle om die lewe gebring. In Numeri 12 vers 1 tot 16 lees ons hoe Miriam en Aaron in opstand teen Moses die man van God gekom het. God tree op teen die wat sy gesalfd het met minagting behandel. Dis 'n sonde wat tot die dood lei as ons kyk na Deuteronomium 17 vers 12. Maar Miriam word deur God gestraf met melaats. Vir 7 dae lank word sy buite die kamp uitgesluit totdat sy gesond is. Ons lees in Numeri 14 vers 1 tot 45 hoe die volk weer eens teen Moses en Aaron in opstand kom omdat die land wat hulle verken het nie volgens hulle goed genoeg is nie. Dit is gevaarlik. Die volk is weer eens ondankbaar en kleingelowig. Hulle kom in opstand teen die Here. Hulle wil 'n leier kies en teruggaan Egipte toe. God straf die volk deur vir 40 jaar in die woestyn te gaan bly. Alles deur hulle eie ongehoorsaamheid. Ons lees in Numeri 16 vers 1 tot 35 hoe Korag, Datan en Abiram teen Moses in opstand gekom het oor die gesag en die autoriteit wat Moses en Aaron van God ontvang het. Saam met hulle was 250 Israelitiese mans, manne van aansien. God se toren ontvlam, die grond skeer onder hulle oop, die aarde maak sy mond oop en sluk vir Datan en Abiram met hulle gesinne in en ook vir Korag en al die manne by hom saam met hulle besittings. Hulle en alles wat aan hulle behoort het lewend in die doderyk afgegaan. Die aarde het hulle bedek en so het hulle uit die gemeente verdwyn. Ons lees in Numeri 16 vers 41 tot 50 hoe die volk weer teen Moses en Aaron in opstand kom. Hulle beskuldig Moses en Aaron dat hulle die volk van die Here doodmaak. God se toorn ontvlam en het hulle met 'n plaag begin tref. 14.700 sterf tydens daardie plaag. So ja, ons lees ook in Numeri 20 vers 1 tot 13 en vers 23 en 24 en ook in Numeri 27 vers 12 tot 14 en vers 18 hoe Moses en Aaron in opstand kom teen die volk. Moses verloor sy hemeer en slaan die rots uit frustrasie. Die eindresultaat van hulle ongehoorsaamheid was dat hulle nie die volk in die beloofde land inlei nie. Daar was absoluut geen genade vir hulle betoon nie. God kies self Moses se opvolger. Gehoorsaamheid is belangriker as offers. God het nie witbroodjies nie. Moses pleit weer vir genade by God, maar as God 'n besluit gemaak het, dan is dit finaal. Moses betaal 'n prys vir sy ongehoorsaamheid en dit kan jy ook lees in Deuteronomium 3 vers 23 tot 26. Ons lees in Numeri 21 vers 4 tot 9 hoe die volk weer teen God en Moses in opstand gekom het oor die slegte kos. Daar's nie brood of water nie. God se toren ontvlam en hy stuur giftige slange onder hulle in. Baie van hulle het gesterf deur hulle ondankbaarheid en ongehoorsaamheid. En dan laastens, ons lees ook in Numeri 25 vers 1 tot 18 hoe die Israelitiese man saam met die Moabitiese vrouens geslaap het, gemeenskap met hulle gehad het en afgodsdiens beoefen het deur Baalpeor te aanbid en hom aan te hang. God se toren ontvlam. Van die Israelitiese leiers is in die openbaar opgehang en daar het 24.000 deur die ramp gesterf. My liewe broer en suster, die eie ek is een van my grootste struikelblokke hier buite. In my bediening het ek soveel aanslae van my eie ek beleef. Soms loop jy noord en maar die Here wil jou eintlik oos sê.
soms maak 'n mens jou eie opinies, gevolgtrekkings of uiteensettings van 'n situasie of van 'n persoon op, dan wys die Here vir jou, jy is verkeerd. So tug die Here my ook. Hy lei my deur die gees van waarheid wat binne my lewe.